Kom ons intro. Nee, wag net. Ja, intro julle gehou. Okay, kan ons begin? Jy gaan toe. Okay, begin. Okay, en is niemand wat weet, ek is die coach van die bokke. Het 'n trok opgedonder in die middel van die pad. En nou het ek gewonder, kan jy uit op ek is laat. Asseblief luister mooi na die woorde van my speech. Of gaan luister op YouTube onder speeches van ou Kitsch. Twisted Pieters is die beste op die net. Dit het my al baie keer uit 'n tight spot gered. Dit begin baie rustig en dit eindig baie rof. Jy moet huil in die middel en dan moet jy ontplof. So die is die woorde as die internet opkom. Jy het 15 minute voor het maar sal skop. So ek kyk dat my burger op 'n skouerkuil borrel, maar hy val en hy breek in die middel van die barrels en 'n bokke moet nie worry oor die ref nie. Bokke moet nie worry oor die kids nie. Moet die hele steur aan die geboel van die crowd. Morgens kom om hoor wat ons mis nie.